Liewe broeder en suster, een baie hartelijke goeiemôre en ook welkom bij ons wekelijkse oordenking. Die doel van die wekelijkse oordenking is om te bemoedig ook in die moeilijke tye. En ek het dit goed gedink om vanmôre met u te deel uit die bergpredikasie, Matteus 6, woorde uit die mond van Jezus. Ons gaan daar lees vanaf vers 19, die opskrif daar is skatte in die hemel en dan ook die volgende op by die kopie. Die opskrif daar is die lig van die lichaam. Ons lees daar vanaf vers 19 tot aan die einde van vers 23. Jezus sê, moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak, waar mot en roes dit verniel, en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel by mekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou hele lichaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal die hele lichaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? En dan sê Jezus ook vir ons in Matteus 6 vers 33, Nee, beijver julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Die tekstwoord wat ek vanmorgen met u wil deel is vers 22 en ook vers 23. Die lamp van die lichaam is die oog, en as jou oog goed is, sal jou hele lichaam lig hê, maar as jou oog sleg is, sal die hele lichaam sonder lig wees. As jou oog goed is, sal jou hele lichaam lig hê, maar as jou oog sleg is, sal jou hele lichaam sonder lig wees. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Liewe broeder en suster, ek dink jy sal met my saamstem, dat die tye wat ons vandag beleef, tye is wat ons nooit van tevore beleef het nie. Dit is een volkome nieuwe realiteit, wat ons nie sou voorsien, toe ons die nieuwe jaar binne gegaan het nie. En nou gaan die thema vanmorgen juist daaroor, dat ons in hierdie nieuwe realiteit, nieuwe oë sal ontwikkel. Maar die ongelukkige is, dat een mens sal nogal dink, dat mense sal saamstaan, en niet sal kyk, en anders sal kyk, maar sien ons ook, dat hierdie omstandighede lei tot groepvorming, ons en hulle, en sien ons dat ideologieë opspring, en in hierdie wêreld vra Jesus vir ons vanmôre, moet ons as kinders van die Here vars dink, want daar is ongelukkig ook groepsdruk wat bezig is om te ontstaan. Mense praat van the negativity bias, die negativiteit vooroordeel, dat ons meer negatieve informatie gebruik as positieve informatie, dat ons meer aangewezen is op negatieve informatie as positieve informatie. In die rolprent Pretty Woman sê die hoofkarakter van die rolprent die volgende, Bad stuff is easier to believe. Het is makkelijker om jou oor te gee aan negatieve informatie as positieve informatie. En daarom moet ek en jou ook bewus wees van een groepsdruk wat geneig is om ons vast te vang in negativiteit. Dat die eerste gevolge van hierdie groepsdruk is, hulle dink vir my. En dan raas ek achter hulle aan en ek kla achter hulle aan. Dit laat my eerste aandag gee aan die negatieve en een voorkeur ontwikkel vir die negatieve dinge. Een sielkundige het een keer die volgende waarwoorde gesê, verskoon maar die Engels, The more you dwell on the negative, the more accustomed your brain become to the negative. Hoe meer jy dink aan die negatieve, hoe meer raak jy gewoond aan die negatieve. Ons koppe kies om aan die negatieve meer aandag te gee. En ons het eintlik meer taal vir die negatieve.
En daarom is dit moeilijk om vars, met wijsheid en met inzicht te denken. En daarom als ons ook kijkt naar die raad van Jezus, dat ons anders moet kijken en dat hij voor ons hier zo in die gedeelte zei, dat die oog is eindelijk die lamp van die lichaam. En als die oog goed is, zal je hele lichaam lig hê. Maar als je oog slecht is, zal je hele lichaam zonder lig wees. Dit gaan met andere woorden op die manier hoe jij kijkt. En als jij verkeerd kijkt, dan is daar donkerte in jou. Als jij recht kijkt, dan is daar licht in jou. Maar nou kost dit moed. Dit kost guts om anders te kijken. Om te kijken zoals Jezus ons vraagt. Want die anders kijkt is een minderheidspositie. Want om so te kijken betekent om zoals Josua en Caleb die onzienlijke te zien, al zien jij die reuse. Al is die omstandigheden hoe moeilijk en hoe groot, nog steeds die onzienlijke te kan zien. Dit gaan oor anders kijken. Nou, hoe krijg ik dan nieuwe inzichten? Hoe kan ik anders kijken? En dan is dit mijn raad aan u is, om anders te kijken, kan je net op één manier recht krijgen. Ken God se kijk. Ken God se kijk. Dat jij en ik zal leren om op een andere manier te kijken, op hoe God kijkt, so te kijken, door Godse oor te kijken. Als ware een nieuwe theologie te ontwikkelen, een nieuwe manier van omgang met die Bijbel. Allemaal lees die Bijbel. En baie mense kan baie negatieve boodskappe uit die Bijbel uithaal. Om naar die Bijbel te kijken en die Bijbel te lees door Godse oor. En hoe kijkt God? In Genesis 1 vers 31 lees ons, nadat hij alles zo mooi geskep het, het God naar alles gekyk. En hy het gesê, dit is goed. Dit is die Vaderse kyk. En in een van die aangrijpendste dele in die Bijbel, Lukas 15 vers 20, die gelijkenis van die verlore seun, sien ons Godse kyk. En ek wil vir u so, u daar lees. Toe hy, dis die verlore seun, nog ver aankom, het sy vader hom al gesien. Toe hy nog ver aankom, het sy vader hom al gesien. En die oorspronkelijke hierso vir Godse sien, vir Godse kyk, dui eindelijk op een hart wat smelt. Dit dui op die skeer hart van God, Godse hart wat in twee skeer, Godse hart wat breek vir die sien van hom wat afgedaal het. En omdat sy hart so gebreek is oor die sien, sien ons nie God wat star op sy troon bly sit en niks doen nie. Sien ons een vader wat opstaan en wat sy seun tegemoet hardloop en wat sy seer omhels en omsoen. Ja, dit sien ons Godse skeurhart, Godse hart wat smelt. En dit is hoe God kyk, lieve broeder en sister. Hoe kyk Jezus? In Lukas 7 vers 36 tot 50 sien ons hier die vrou met een slechte reputatie wat bij Jezus' voeten kom sit en om met reekolie salf en sy voeten met haar trane en haar hare afdroog. En sien ons dat Simon die gasheer met neerhalende oog kyk na die vrou en dat Jezus dan vir hom sê, sien jy die vrou? Hy sê as waarde vir Simon, kyk na die vrou. Kyk na die vrou aan Godse voete. En leer om met my oë te kyk na die vrou. Want Jesus leer ons om anders te kyk. Hy sê vir ons dat die wat blind is, sal weer kan sien. Dat ons wat blind is, moet reg kyk en weer sien.
sê in Johannes 9 van Nathaniel, wat daar onder die boom sit en Bybel lees, sê van Nathaniel, Nathaniel, jy sal groter dinge sien, jy sal die hemel geopend sien, jy sal sien wat God sien. En wil die Heere vir ons sê, as ons dier Godse oog kyk, al lyk die omstandighede so moeilik, en asof daar nie 'n oplossing is nie, as ons dier Godse oog kyk, dan sien ons dit raak wat ons nie nou raak sien nie, sal ons groter dinge sien, sal ons die hemel geopen sien. Word ons ook bewus van die kyk van Johannes die Doper, in Johannes 1 vers 36, praat hy daar van Jesus, en sy volgelinge is bezig om te verlaat en achter Jesus aan te gaan, en sou mens nogal dink dat hy negatief daaroor sal wees, en dan sê hy, kyk, daar is die lam van God, dit is die kyk wat jy en ek moet hê, kyk, daar is die lam van God, die lam wat vir ons geslag is aan die kruishout, en met sy lewe vir ons sondes aan die kruishout, die vloekhout betaal het. Kyk, daar is jou verlossing. Kyk, daar is die lam van God. Word bewus van Jesus se verlossingswerk in hierdie moeilike tyd. En as jy en ek so leer kyk, dan kan ons die oog op die goeie herder hou. En dan kan jy en ek sê, jy en ek wat nie kyk. Hy lei my deur elke donker vallei en langs elke groen weiveld. Hy lei my deur die donker tye en ook die makliker tye. As ek anders kyk, vra ek vir die Here dat hy my asseblief 'n fyn kyker van goeie nuus sal maak. En dat ek sal weier om die verspreider van slegte nuus te wees. As ek deur die oë van die Here kyk, dan verwag ek nie om by voorbaat die slegste in ander te sien nie, sien en te vind nie. En as mense foute maak, en as mense verkeerde dinge doen, my te verlustig daarin nie, as ek deur die oë van die Here kyk, dan maak ek vrede met my omstandighede en weet dat dinge nie gou weer sal verander nie. Leef ek met respek teenoor alle mense, vind ek groote vreugde in eenvoud. En weet ek, ek het nie alles verloor nie. Die Here dra my. As ek deur die oë van Jesus kyk, en deur die Here kyk, dan word ek bewus van die Here se teenwoordigheid in my lewe. En daarom sê Jesus ook vir ons vanmôre, nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Kom ons gaan kroon God weer opnuut, as die koning oor ons lewe, en vra vir die Here om vir ons die oë te gee, die regte oë te gee, Godse oë te gee, sodat ons reg sal kyk. Ja, liewe broeder en suster, kom ons rig ons oë op die Here in hierdie tyd. Rig ons oë na dit wat bo is. En as ek dan Filippense hoofstuk 4, daar vers 8 lees, dan gaan dit juist oor hierdie nuwe kyk, waarop ons gedagtes moet rig. Waarop moet ons gedagtes rig? Ek lees vir u vers 8. Verder, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat er deug of logaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons kan so makkelijk in hierdie moeilike omstandighede onder die groepsdruk kom om net die negatiewe raak te sien.
en nie vir u raak te sien nie. Gee ons, Here, die moed, die geloofsmoed om selfs al is dit 'n minderheidsgroep, 'n posisie in te neem om te sê, ek gaan deur God se oë ook kyk na die omstandighede. En ek gaan ook die positiewe daaruit haal en die lesse daaruit haal. Geef my o, Here, die regte oë sodat ek reg kan kyk en dit lig in my kan wees. Gee my, Here, die regte ingesteldheid dat ons gedagtes op U sal rig. Lei ons dan ook, Here, in hierdie week om daar waar ons ook al onder moeilike omstandighede vir U dien, vir U raak te sien en deur U oë te kyk. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons gaan dan nou in vrede en maak 'n verskil, ook daar waar ons werk en leef. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly. Amen.